Hulle vra my, hoe breek jy 'n sleutelbeen met touch rugby? Ek het 2 jaar terug het ek 4 joints, 4 gewrigte in my nek gekraak met tackle rugby. Toe dog ek, weet jy wat, ek is verantwoordelik hierdie jaar. Ek speel touch rugby. Moenie duik nie. Jy hoef nie te duik nie. Duik om my ou te touch oor die doellyn vol spoed. Ek sê, ek gaan hierdie ou kry. Ek het hom nie gekry nie en ek het my sleutelbeen gebreek. So nou kan ek wel, ek kan daarom nou sê ek is yster. Plaat, skroewe. My pa sou gesê het, my maat van yster en plaat. Dit is wat hy altyd vir my gesê het en nou is dit waar. Maar nou ja. So, Lani kom uit 31 Oktober. Ek het nog 'n bietjie narkose op my brein. 31 Oktober. So ja, ek moes al gepromo het, soos met die ander goeters vir dit. Hierdie is nou maar die promo vir Lani hierdie volgende week. En ek weet, Heuwels kom ook uit met Elsie, wat massive wees, en die skil het uitgekom met Mia, which is also, it's the week of girl name songs. Wat nogal cool is actually. So, check it uit, luister dit, luister al daai songs. En liefde, groete. Ek gaan nou net 'n paar push-ups doen, want ek kan. Jy soos donder weer.